dag in die noordelike voorstede van Kaapstad en laasweek in die Overstrand area ongeveer 1 ton nartjies afgelewer. Ons het hoofsaaklik gefokus op ouer huise omdat ons voel dat dit die mense is wat die kwesbaarste is in hierdie COVID-19 krisis. Hierdie die uitdeel van die nartjies vorm deel van Afriforum se immuunstelsel inisiatief. Met hierdie inisiatief wil ons gemeenskappe se natuurlike immuunstelsel 'n opstoot gee deur hierdie COVID-19 krisis, en ons voel een van die beste maniere om dit te doen is om Vitamine C in te neem in sy natuurlike vorm. Ons wil ook vir mense aanmoedig om Afriforum se Facebook bladsy dop te hou vir gereelde gesondheidswenke in hierdie tyd. Ek is Paul, bestuurder hier by Huis Boland, Residensia Boland. Afriforum is vandag hierso om vir ons oor die 60 sakkies nartjies te skenk vir ons ou mensies en hooplik vir van personeel ook. Dis juist in hierdie tyd wat ons al die ekstra voedingswaarde nodig het. So dankie Afriforum dat julle ook na ons ou mense kyk in hierdie corona COVID-19 tyd. Ons waardeer dit baie hoor. Dankie. Ek wil net graag namens al ons inwoners en personeel vir julle baie dankie sê dat julle aan ons aftree oorgedink het in hierdie tye waarin ons beleef. Ek glo elke inwoner gaan dit opreg waardeer en ek sal sorg dat elke inwoner hul deeltjie kry. Sterkte vir julle vir die pad vorentoe, dis nie maklik nie, maar ons gaan daarteen.